Sal die ondersteuners hulle manne kan dra? Ons sien hoe Colin Willemse daar afskop. College Rovers. Hulle vat die bal. Nou is dit die voorspelers van College Rovers wat die bal indra. College Rovers amanamandla amabandla Palvey Nyoka fumana isitemele pha. Nanku College Rovers pha, nansi College Rovers. Why nou? Nansi College Rovers fumana i-try. Uthini sompempe yiyo? Wie druk, wie druk? Manne dring daaroor met brute krag. Robertson se diepte wat vandag getoets word, maar vandag staan die manne hulle staal. Rovers lyk baie gestruktureerd. As die bal uitkom, nou is dit Wayne Visagie. Gee die bal aan. Daar moet gedruk word. Torrens, regtervleuel het omgeskuif na die linkerkant toe. Hy rond af. Jou Wayne Visagie in spasie. Elke keer as die man aan die bal vat, gebeur daar iets. Bal soek. Gee bevele vir sy voorspelers. Palwie wat die bal vra, sy oor daar. Skeidsregter gaan die 3 gee. Palwie is binne met sy 5 punter vir die middag. Robertson! Bal gaan af. Bal kom. Nou kom die bal uit. Nog steeds vorentoe. Robertson se voorspelers. En Robertson is binne! Fresnel Afrika. Hy gee die antwoord van sy tuiskare hier vanmiddag. Colin op die linkervoet. Is hier 'n geleentheid vir Rovers? Zona met die bal. Kry nie sy man geklop nie. Dis aan vir Torrens! Oor aan die ander kant se kantlyn. As dit Sergio Torrens met sy tweede 3 in hierdie wedstryd. Sy vaste fasette was goed vanmiddag. Weer eens. Nou word die bal gespeel, groot voorspeler wat gebruik word. Daar word deurgebars deur die nommer 19, kragstasie, Jakalase. Wat 'n loopie Jakalase. En is dit die nog steeds Robertson? Ondersteuning word gesoek. Nou kom die bal wyd. Robertson agterlyn, wat kan hulle maak? Die bal is deur. Nog steeds Robertson. Maak out! Maak out! Maak out jou doring! Krag, spoed, Paransel. Rovers kon hulle nie. Haal julle hoedens af vir hierdie span van Robertson. College Rovers nie te min. Dring deur na die semifinaal. Manne het ver getravel, als gegee. Robertson Town. Manne het alles gegee wat hulle kon. Ongelukkig kort gekom vandag hier. Maar hulle het vandag respek verdien hier op die veld, op Graveyard. 'n Moeilike Sondag agtermiddag, maar die manne het gewys hoekom hulle een van die bestes is. En op daardie noot wil ek ook net sê, totsiens van my.